gaan weg. What the fuck? Dis my verjaarsdag. Ek tog spooke verjaar nie. Ek's die, wat is jy? Ag, vlieg man. Ek vlieg nie. Ek sweef. Get a life. Jy breek my hart. Wat 'n hart? Pow, tikke pow, wow. Jy is so kinderagtig. En jy is 'n party pooper. Stefanie, wag. Hoi. Het jy ook vir my pleister? Het jy vir my geval? Baby, I like you soos jy is. Bam, bam. My hart klop, tjok, dit is in orde. Lieflang, kan ons die maagdel geënt. Moeder soos kei. Is jy reg vir vandag? Is jy op pad grens toe? Broer, dis silly dag. Jy wil my skoe like vir Stefanie, nê? Juffrou Bosch gaan my afslag as my syk nie klaar is nie. Is jy nog steeds bang vir Juffrou Bosch? Wat is dit? Maak jou oor toe. Maak toe. Is jy seker jy gaan werk? Stefanie gaan het love. Bleek, jy lyk of jy 'n spook gesien het. Ha! Ek is die spook! Vandag bly jy by die huis. Hoekom? Ek dra kamo, niemand gaan my sien nie. Niemand gaan jou in elk geval sien nie, jy's 'n spook. Bly by die huis. Jakob, erop! Dankie. Het jy ook jou kos vergeet? Ja, my oggend was interessant. Woody, ek love you, look. Kan ek jou help? Kan ek asseblief 'n kaasbrood kry? R20, asseblief. Dankie. Zak, wil jy nog kos met my hier kom koffie drink? Ja, ja. Cool, wat vind jy? Is jy oké? Ja, is oké. Okay. Lijkt me eigenlijk nog weer vol. Wat maak je hier? Wie is jij? Je hebt je kostbrief vergeten. Dat is die naar spookkos. Goeie jen, maar nee. Ik was net honger toen ik. Ik verbod wacht van mij. Doe maar, Zakkie. Bank maar mijn klas. Ik bank niet. Zet. Jakob Raal. Date, trek die aan. Niemand gaan jou sien nie. Nou is jy reg vir ons date. Wat? Ons oefen date, Zakkie. Daar is nie 'n manier nie. So, vertel my iets van jouself. Nee, dis simpel. Jammer, Stefanie. Ek het die persoonlikheid van 'n nat vaslap. Wat doen jy in jou vrye tyd? Ag, al wat ek doen is huiswerk en aan jou dink. Ek praat ook die hele tyd met myself, want ek is mal. Ek praat nie met myself nie, ek gebruik net al my energie om jou in toom te hou. Die atmosfeer is nog 'n bietjie dood. Kom ons sit, spice by. Wat nou? Wat dink jy doen jy? Ek volg die plan. Watter plan? Kyk hier. Ek het julle hele verhouding beplan. Jy moet nog net die kleretjies vir julle troue en dan. Is jou brein spook awesome? Wat doen jy? Ek eet. Is dit hoe jy eet? Ja. Nee, jy gaan vir Stefanie weg dan, kyk. Dit is beter. Jy is een domme idee. Ja, maar Stefanie, ek heb nie genoeg guts om met jou op een date te gaan. Ek het. En die waslap kry lewe. Hi, Zak. Hallo. Amper val ek weer. Pas op, my pleister is op. My kleinboot word so vinnig groot.
Nou is dit net ek en jy, Juffrou Bosch. Hey, moenie swaak sê, Lucky. Ek het 'n spookvriend wat sal doodgaan oor iemand soos jy. OK. Bring hom môre. Goeiemôre. Wag. Hoe kan jy my sien? O, ek sny elke saterdag gras by die begrafplaas en 'n mens kan nogal baie daar leer. Bye. I'm walking in sunshine. Whoa! I'm walking in sunshine. And I just can't hide it.